Goeiemôre aan een en elkeen wat na hierdie videoetjie kyk. Ek is Johan Roubenheimer, 'n leraar hier by die plaaslike gemeente Potchefstroom-Noord uit die aard van die saak in Potchefstroom. Ek sit vanmôre hier somme op die trappe van ons kerkgebou se ingang en ek wil 'n kort boodskapie somme net met u deel. Ons het as deel van die kerklike gemeenskap ook hier in ons stad en soos in baie plekke oor ons land en selfs wêreldwyd die moeilike besluit moes neem om ons kerk se deure vir so min of meer 'n maand te sluit. Bloot eenvoudig om nie aandadig te wees daaraan dat ons ruimte skep waar ons mense se lewens in gevaar stel in hierdie tyd van die nou reeds bekende coronavirus se verspreiding reg oor die wêreld nie. Dit beteken egter dat ek onmiddellik toe ek nou moes dink aan hoe gaan ons 'n boodskap in die wêreld instuur vir hierdie eerste Sondag wat die kerk toe is, het ek gedink aan ons Afrika gedagte wat altyd sê as jy vinnig wil beweeg, beweeg jy alleen. Maar as jy ver wil beweeg, dan vat jy mense saam met jou. Dit was tog vir my kosbaar om te sien hoe mense gereageer het op hierdie aankondiging dat ons deure toe is, want baie mense veral hier in die Paastyd beleef dit tog van groot waarde en wil as dit ware eintlik vir ons kom sê dat hulle eintlik groot waardering het vir eredienste, vir gemeenskap van gelowiges en. Maar vriende, hier sit ek vanmôre en ek het die geleentheid om vir u 'n kort boodskap deur te gee. En ek dink ons beleef juis in hierdie tyd veral ons kwesbaarheid, veral die feit dat wêreldwyd daar gemeenskappe is wat deur hierdie virus se koms en hoe die virus ook al mense se lewens geraak het, net besef het dat dit vra 'n buitengewone omstandighede vra vir 'n buitengewone optrede. En dan word ons self daarmee gekonfronteer. Daar's van ons geliefdes wat vandag moes opstaan en werk toe gaan. Daar is mense wat uiteindelik ook dan vrygestel is van werk, om as dit ware eintlik saam wees en tussen mense wees ten alle koste probeer vermy en tog is daar noodsaaklike dienste wat voortgaan. Daar's besighede wat baie geld verloor. Die rimpel-effek van hierdie hele ding sou ons nie die omvang kan ons kon nie raai dat so iets kon gebeur nie. Maar nogtans die lewe gaan voort. Dit laat dink aan 'n gedagte wat ek al dikwels hier in ons kerkgebou gedeel het, dat tussen 'n mens se geboortedatum en jou sterfdatum is daar gewoonlik so 'n streepie. Ek wil dit vanoggend noem die streepie van 'n mens se lewe. Oor die twee datums het jy nie regtig beheer nie waar nie. Maar wat aan ons gegee word is die streepie. Die streepie is maar van korte duur. Die streepie is groot genade. Die streepie word aan elke mens gegee, maar in verskillende maat uitgedeel. Party mense se streepie is langer en ander is korter. Party sin is vol vreugdes en ander is vol moeilike dae waarmee hulle lewens moet ombring. Maar vriende, ek wil graag vanmôre vir u kom bemoedig. Ook vir u in die gemeente kom bemoedig dat ons nie nou vreesbevange sal raak in 'n tyd soos hierdie nie. Daar is baie mooi verhale wat nou die lig sien. Daar's baie vindingryke maniere hoe dominees en gemeentes en leierskap besluit om verskillende bedieninge in die lewe te roep om hierdie tyd wat die deure gesluit is skielik op 'n ander kreatiewe manier in te rig. En dis wonderlik. So bring die Here ook seisoene oor 'n kerk se lewe en oor 'n gemeenskap se lewe wat dit oproep dat daar nuwe inisiatiewe gebore word en dis mooi. Ek het gekies om nie noodwendig in hierdie tyd 'n reeks mee besig te wees om u te vermoei met baie dinge nie. Dis eintlik ongelooflik toe een dominee die afgelope week in 'n byeenkoms sê, hierdie is 'n tyd waarin die Here vir ons eintlik wil herinner daaraan dat ons nie geroep is om kerk toe te gaan of kerk toe te kom nie, maar om juis kerk te wees. Om as pa en ma daar by die huis ons Bybels op te neem. Partykeer is daar enkel ouer gesinne. Hoe jou gesin ook al daarna uitsien. Partykeer is daar 'n oupa en 'n ouma wat saam met julle in die huis woon en julle ruimtes deel. Maar dat julle die woord van die Here nou weer sal oopmaak. En by hernuwing sal ontdek hoe kosbaar dit is om saam as 'n gesin die Here se woord te lees, te oordink en saam te bid en vir mekaar te bid in 'n tyd soos hierdie. Die mooi verhaal word vertel in Johan Silje daar van Stellenbosch, wat 'n boekie geskryf het wat hy die verhaal vertel van 'n jong man met die naam van Hugo Distler, 'n baie begaafde, fyn besnaarde man, baie groot komponis in Duitsland, gewoon in Berlyn. 'n Man met 'n fyn aanvoeling vir die kunste. Dit word vertel in hierdie verhaal hoe Hugo Distler 'n ding oorgekom het wat hy nooit gedink het met hom sou gebeur nie. Die mees ondenkbare.
En dit is vir hom as 'n man wat in alle opsigte eintlik gekant was teen geweld, is daar eendag 'n klop aan sy deur met 'n brief. En die brief is 'n oproepinstruksie om aan te meld by die militêre basis in Berlyn. Hy word opgeroep vir militêre diens in die Tweede Wêreldoorlog. Dit was vir hom 'n ongelooflike angswekkende ervaring. Hy gaan daai middag nadat hy die brief gekry het vir 'n wandeling deur die stad. Hy kom terug by die huis en hy skuif agter sy orgeltjie in sy woonstel waar hy gewoon het. En hy speel die trio van die Ame Heer van Bach. Ere aan God in die hoogste hemele. Dit weergalm deur sy woonstel. Daarna gaan sit hy by sy lesenaar, skryf 'n laaste nota vir 'n vriend van hom. En hierdie nota skryf hy dat dit waarskynlik van die mees angswekkende ervarings van sy lewe was. Hy het gesê hy het nog nooit so geïsoleerd gevoel. Gevoel dat die hele wêreld op hom intuimel. Want hy het eintlik net een van twee keuses gehad. Of hy moes die oproepinstruksies gehoorsaam en gaan om te gaan doodmaak op die front, of hy moes waarskynlik sy eie lewe neem om uit hierdie oproepinstruksies uit te kom. Hy kies egter vir die laaste opsie. Laat daai middag neem hy sy lewe in sy woonstel. En vriende, besef 'n mens dat daar eintlik 'n ongelooflike naderdraai is wat 'n mens nie altyd oor beheer het nie. Dit is wat gebeur in die streepie van jou lewe, en dit is dat direk die volgende dag is daar 'n brief wat ook by sy deur afgelewer word. En toe sy vriende op sy liggaam afkom en hierdie brief onder die deur by die voordeur raak loop, toe is dit 'n brief wat sy oproepinstruksies kanselleer en sê dat daar genoeg manskappe opgeroep is en dat hy vrygeskeld is om deel te neem aan hierdie militêre projek. Eendag, hoe sal 'n mens ooit weet? Hoe sal mens weet wat lê vir ons voor in hierdie volgende weke en maande? In ons mooi stad, hier in ons dorp, in ons mooi land en selfs in ons wêreld. Vriende, dit herinner my aan die pragtige woorde, 'n baie mooi psalm, eenvoudige psalm. Psalm 23 wat vir ons sê, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Al wat Dawid sê is, ek het aan God genoeg. Ja, daar's mense wat baie uitdagings het in hierdie tyd. Daar's mense wat baie groot verliese gaan ly in hierdie tyd. En ek wil graag vanmôre met deernis ook na julle toe uitreik en sê, ons harte gaan uit na julle. Want ons weet nie eers hoe daar op verskillende plekke in ons samelewing, hier rondom die kerkgebou, in huise, in woonstelletjies, in tehuise, waar daar groot angs is en onsekerheid oor die toekoms, waar mense selfs moontlik op die punt sal wees waar hulle besigheid moet sluit. Ons bid vir julle, en ons weet nie presies hoe dit julle gaan raak nie, maar ons wil julle uitnooi in hierdie tyd. Moenie net wegraak en stil bly nie. Kommunikeer. Die dominee is wel vrygestel om te gaan huisbesoek en sieke besoek doen, bloot omdat dit ook 'n maatreel is om homself te beskerm en sy gesin en ook mense, dat hy nie 'n draer en 'n verspreider word van hierdie virus nie. Maar dit beteken nie die kerk het toegemaak nie. Ons hou wel nie by einkomste nie, maar weet ons is nog steeds daar vir mekaar. Ons wil graag in hierdie tyd ook met elkeen van u nog steeds in gemeenskap wees. Ek wil sluit. Daar word 'n mooi storie vertel dat 'n onderwyseres op 'n stadium vir 'n klomp kinders in 'n Engelse skool die opdrag gegee het om 'n prent te teken rondom hierdie lydingstyd, rondom Jesus se kruisiging. Hulle moes daarmee 'n prentjie maak. Een van die kinders het toe baie kreatief gegaan en hy het 'n klompie van die tonele wat rondom die kruisiging simboliek is, die kruis. Hy het selfs die krib gaan teken. Hy het die tekenmeerdering van die broodjies en die vissies, pragtige beelde van die evangelie wat by hom opgekom het. Maar wat uniek was van hierdie tekening, hy het hom so ingeteken asof dit in die romp van 'n vliegtuig was. Hy het die vliegtuigie volledig geteken as dit ware 'n jet, as jy wil, 'n straler. En hierdie toneel het hy so ingeprent binne in hierdie straler. En dan heel voor in die straler staan daar is daar 'n prentjie van 'n man met 'n helm op sy kop en sy hande so op 'n stuurwiel. Maar hy het nie name gegee aan hierdie persoon nie. En toe die juffrou vir hom vra, "Jong, maar wie is hierdie man wat nou hier in beheer van hierdie vliegtuig sit?" Toe sê hy so met groot sekerheid, "Teacher, miss, this is Pontius the pilot." Vriende, mens kan baie maklik dink in 'n tyd soos hierdie, en ook in 'n tyd soos Jesus met sy kruisiging,
dat dit Pontius Pilatus was wat in beheer was van die geskiedenis van hierdie wêreld. Dat hy die een is wat die oordeel moes vel oor Jesus se kruisdood. Maar die waarheid is dat Pontius de Pilate nie in beheer was nie. God is en bly steeds in beheer. Dawid bely, vir my is die Here my herder en hy is vir my genoeg. Kom ons hou mekaar vas in hierdie tyd. Mag die Here vir ons in goeie tyd weer by mekaar bring as 'n gemeente, as 'n geloofsgemeenskap. Ons harte gaan ook uit en gebede gaan uit na al ons gemeentes hier in Potchefstroom in ons stad en in ons mooi dorp. Daar's baie desperaatheid onder mense. Ons hoor en sien ook dat daar gemeenskappe is wat nagelaat word in hierdie tyd en wat daar opstandigheid is. Dit is dinge wat in hierdie tyd sal kop uitsteek en ons wil steeds bly bid vir mekaar. Ons gaan nie mekaar, hierdie is nie 'n tyd vir oordeel nie. Hierdie is nie 'n tyd waar ons kerk toe gaan of kerk toe kom en in ons veilige ruimtes by mekaar sit. Hierdie is 'n tyd waar ons kies om mekaar se hande sterk te maak en mekaar op te lig, vir mekaar te bid. Ons weet, daar sal uitkoms kom en ons bly bid dat die Here vir elkeen van ons veilig sal bewaar. Groot vrede vir elkeen van u en ek wil graag saam met u 'n gebed doen. Liewe Here, baie dankie vir môre, dat ons sommer net hier kan sit en kan weet, dat u in beheer is. Here, ons gaan nie vir oggend, of enige ander dag, ons vertrou in iets anders stel as in u nie. Ons lewens is in u hande, ons hou vas, Here, aan die beloftes van u woord. Ons hou vas ook en wil saam met Dawid bely, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag die Here vir elkeen van u goed wees in hierdie tyd. Was maar daai hande, kyk maar mooi na die higiëne, kyk goed, kyk uit vir mekaar en mag die Here vir u ryklik seën. Groetnis.